Het is die einde van die jaar en het begin van een nieuwe jaar. En wat een jaar was dit niet geweest nie. En hoe voel jij oor die jaar wat voorlee? Klomp mannen kom bij elkaar, ons staan in een krenkie en die een persoon sê ons moet positief wees. En hy sê, man, daar gaan goeie goed gebeur. En dadelijk begin hulle mekaar uitsorteer. Hulle trap om uit, een van die ouens sê, minie Pollyanna moet ons nie. Sekere verwijzing na Gone with the Wind, die meisie wat so afgesnijd van de realiteit af, en net die altijd positief te probeer wees. Die manne begin praat oor die realiteite wat vir ons voorlee en wat hulle sien, en het gaan moeilik wees. Hoe voel jy oor die jaar wat voorlee? Hier is een stuk goeie nuus. Jy is geseend, en die Here gaan jou seën in hierdie jaar wat voorlee. Dis die wonderlijke goeie nuus. En ja, dit is dadelijk bietjie, wat betekent dit? Ons gebruik baie keer woorde en ons weet nie precies wat ons bedoel daarby nie. In die hoëpriesterlike seën, nummer 6, tekst van die dag, kry ons die wat, die hoe, die hoekom van een seën. So kom ons kyk daarna, wat beteken dit dat jy geseend is? Wat is een seën? Die Latijnse woord, bena, dikerei, is die samenvoeging van twee woorde. Bena beteken goed en dikerei beteken wat gesê word. Goeie goed wat gesê word. Op die eerste bladsy in die Bybel lees ons, dat die Here seën. En ons begin iets meer leer van die elemente van seën. Hy kyk na die skepping, na die mens, en hy sien iets goeds. En hy sê, dit is goed. En nadat hy dit gesê het, volg hy dit op en hy sê, maar nou gee ek vir julle kos om te eet. Daar's diere saam met wie julle die lewe. Hy doen iets om hulle in staat te stel, hulle by te staan, sodat die goed wat hy gesien het en gesê het, kan verwesenlik waar word, uitgeleef word deur hulle. Die Vader seën sy eersgebore seun by die doop. Jesus kom uit die water uit op en een stem uit die hemel uit sê, U is my geliefde seun in wie ek welbehaag. En dadelijk het die Gees hom uitgedryf in die woestijn uit. En Matteus en Lukas sê, die Gees het hom gelei uit die woestijn uit. Kijk hier wat gebeur. Die Vader kyk, hy sien iets goeds in sy seun. Hy sê dit. En toe gee hy die Gees vir hom, om hom te help, en saam dit te laat waar word in sy leven. En Jesus gaan die leven in, met die bewussyn dat hy geseend is. En hy seën waar hy gaan. So hier is die eerste groot ding wat ons kan leer van 'n seën. En dit is dat God seën, en dat ons dit baie nodig het. So ons het allemaal nodig, dat iemand wat gewig het, wat gesag het, wat gravita het, na ons kyk, iets goed sien in ons, sê, dis wonderlik, dit laat ons baie welkom voel, en dan iets gee, ons bystaan, sodat ons kan instap in dit wat ons het, en die goed wat binnen in ons is. As dit nie met ons gebeur nie, leef ons met een groot, diep wond en een leemte binnen ons. En hier is die realiteit dat baie van ons nie bewus is daarvan nie, en ons weet ook nie wat hierdie leemte en hierdie pijn in ons is nie. Ons interpreteer dit baie keer op baie ander maniere en ons het 'n oplossing vir dit waarna ons soek binnen in ons, maar eindelijk is ons op soek na 'n seën. Maar wanneer het met jou gebeur dat jy 'n seën ontvang, het 'n geweldige effek op jou lewe. Dit verander jou bewussyn van wie jy is en van hoe die wêreld lyk. En dis natuurlik wat met Jesus gebeur het.
Die wereld is geseën. Daar is wonderlike goed in hierdie wereld waarin ons leef. En ek is geseën en mense is geseën. En wanneer ek geseën is, dan kan ek het sien. Jy het 'n nuwe bewussyn. Bewussyn is die oë wat deur jy na die wêreld kyk. Bewussyn is nie iets op sigself nie. Dit is dit waarmee jy kyk, soos jou eie oë. Jy sien nie jou oë nie, jy kyk deur jou oë. En alles lyk anderster in die wêreld. As jy die bewussyn het dat jy geseën is, Jesus sê, as jy geseend is, dan maak het die saak as jy arm is nie. Matteus 5. Salig is die wat geseend is die mense wat arm is. Geseend is jy as jy te nagekom word. Geseend is jy as mense sleg praat van jou. Geseend is jy as jy vervolg raak. Wat jou omstandighede ook al is. As jy daardie bewussin het en jy is geseend, dan lyk alles anders. Nummer 6 sê, die Heere sê jou seën en hy sê jou behoed. As jy geseend is, ervaar jy behoeding. Jy ervaar dat iemand saam met jou is. Dat jy nie alleen is nie. En dat daar uitgekyk word. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy sal jou genadig wees. Jy ervaar guns. Jy ervaar dat jy welkom is. Dat jy behoort, dis guns. Jy ervaar vrede. Vrede met jouself. Vrede met God. Dis groot. Vrede met jou naaste. En met die wêreld. En met wat gebeur. Jy kry groot berusting. En dan kry jy 'n nuwe naam. Dis wat die seun sê. As jy hierdie woorde sê, dan sal ek my naam op hulle lê. En ek sal hulle sê, jy kry 'n nuwe identiteit. Jy kry 'n nuwe naam. Is groot om geseën te word. Nou hoe ontvang ek so 'n seën? Nummer 6 deur bemiddeling. Die priesters moet sê die Here seën jou. En dan sal die Here jou seën. So daar's 'n dubbele seën. Jy hoor iets by mense en dan gebeur daar iets wat die Here vir jou gee en doen in jou hart. Maar hier is 'n probleem. Dikwels hoor ons dit nie by mense nie. En dit beteken nie dat jy dan nie geseën kan word nie, want die ware, die groot seën is die seën wat diep in jou binneste kom. Is wanneer jy die woorde van die Here hoor. Jy's my geliefde kind en ek het 'n welbehaag in jou. En wanneer jy dan ervaar en sien hoe hy vir jou goed gee en alles gee, sodat jy kan instap in wie jy is en wat jy kan doen. En daardie seën vind plaas as jy daardie verhouding met hom kan hê. Nummer 6, ek sal my aangesig oor jou laat skyn. Wat beteken dit? Dis daardie spesiale teenwoordigheid, koneksie, omgang met die Here. Dit is sy aangesig. Dit is soos as jy in 'n gehoor sit en daar's 'n hele paar mense wat saam kuier, jy is bewus van almal, maar jy draai en jy kyk net na een persoon. Jy sien sy aangesig. En daar is 'n koneksie, daar is 'n kontak, daar is 'n kommunikasie wat plaasvind. So, dit is wat gebeur. Nou, Moses het hierdie woorde gehoor in die diens wat plaasgevind het in die tabernakel, elke keer in die einde van die diens. Baie soos wat het gebeur vandag in baie kerke. Hierdie woorde is dalk die woorde wat jy ook hoor aan die einde van 'n diens. Dan is dit uitgespreek. En dit is seker waar die groot verlange in Moses hart gekom het om die aangesig van die Here te kan sien. Hy sê, ons sê dit, maar ek sien dit nie. En Moses was iemand gewees wat al die meeste van die Here geweet het en gehad het op die aarde op daai tyd. Hy het 'n braambos gehad, hy het die 10 gebooie gehad en nou is hy begeerte. Ek wil hom sien. Ek wil hom ken. En hy gaan staan in die skeur van 'n rots. Maar ek kan hom nog nie sien nie. Die Here gaan verby. Hy roep uit, die Here is liefde, liefde, liefde.
groot van goedertierenheid, genade en trouw. Dit is hoe God is. Hy het iets van hom gesien. En die profete begin te sê, daar gaan 'n wonderlike tyd aanbreek. Waarna Moses verlang het, waarna almal verlang het. Wat ons die Here sal kan ken. Dis 'n tyd wat ons nie meer vir mekaar sal sê en leer. En ken die Here, so is die Here nie. Dis natuurlik 'n uitspraak van dit wat in die tabernakel gebeur het. Een keer 'n jaar het die hoëpriester ingegaan. Want hy uitgekom en had allemaal van hom gevra, hoe is die Here? Vertel ons, sê vir ons, wat doen hy? Hy sê, daai tyd gaan, ons gaan allemaal self die Here kan ken. Dis wat gebeur het deur die dood van Jesus. Nou het ons toegang, nou kan ons allemaal ingaan. Ons kan 'n koneksie, ervaring met hom hê. En hy gee sy gees vir ons. En sy gees sê vir ons, diep in ons harte, dat ons sy kinders is. So wat Romeine 8:16 in die Living Bible sê, the Holy Spirit speaks to us deep in our hearts and tells us, we the children of God. Hoor jy daar die stem? Is deel van ons reis met die Here, om daai stem te hoor, duideliker, meer gereeld. Jy is geseën. Ek sien jou. Jy is welkom. En ek is met jou. En daar is baie goede in jou. En ek help jou. Ek gee vir jou. So, wat doen ons? As ons daar die stem hoor. En wat doen ons met die feit dat ons geseën is? Petrus het 'n baie interessante aanslag gesê in sy boek skryf. Hy begin dadelik deur te sê dat julle 'n koninklike priesterdom is vir die Christene vir wie hy skryf. Wat sê hy? Petrus sê, julle is nou priesters. Ons leef in 'n ander tyd, 'n ander era. Julle is nou almal priesters. En ons sê, vergeld geen kwaad met kwaad of skelwoorde met skelwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is, sodat julle seën kan beerwe. Groot woorde wat gesê word. Hy sê, ons is nou die priesters. Ons is die geslag van Aaron, die geslag van Levi, wat hierdie diens moet doen om te kan seën. Nou baie prakties, hoe kan ons dit doen? Ons moet kan rondkyk, ons moet kan sien. Ons moet mense kan sien, ons moet dit sien wat is. Wat is goed daarin? Ons moet goeie vinders word. Almal het iets goeds binne in hulle. En dan is daar ook gawes wat almal het. As jy kan ontdek en sien, elke mens kan iets goeds doen. Sien dit. En dan het almal geprobeer. Almal probeer iets goeds te doen en iets beter te doen en beter te word in hulle lewe. Weet jy hoe groot is dit? Om dit net te kan raak sien in iemand en dit dan te sê, ek sien jou poging. Ek kan sien hoe hard jy probeer. Dit is 'n groot stap vorentoe. Kyk wat het jy reg gekry. Dis seën. En hoe nodig het die mense die naaste aan ons dit nie? Ons kinders. Kinders kwyn. Word groot, het dit nooit gevoel nie, het dit nooit gehoor nie. Dis nie belangrik dat die intensie in ons lê as ouers nie. Dis belangrik dat ons dit kan oordra. Bevisstelik, is van die grootste geskenke wat jy kan gee vir iemand. As hy geseën is. En ons doen dit waar ons leef, waar ons beweeg. Dink net hoe kan dit wees, as die africhter kyk, na die atleet, na wat se soort africhting hy ook al doen, om te sê, dis goed, well done, ek staan jou by. Die onderwyser vir die kind, die bestuurder vir die persone wat hy bestuur, die leier vir almal wat volg en almal vir wie hy verantwoordelik is. Kan ons oop gaan vir die geleenthede wat ons het om
moet allemaal moet wie ons die lewe bring om te sien. Maar nou sê Petrus, ons leef in een wereld waar daar kwaad is, waar daar skelwoorde is. En in baie van die Engelse vertaling sê, don't curse. En hy bedoel nie net, moenie vloek nie. Vloek is klein teen vervloek. Wat so makkelijk kan gebeur, wat gebeur in ons huise? Sê vir die kind sê, jy is ontydig. Hoekom doen jy dit nou weer? Dit is, jy is nie welkom hier nie. Jy kan nie iets goeds doen nie. Dis om te vervloek. Ons leef in een wereld wat vervloek. En ons word geroep om te seën. Want jy is geseën. En Jesus sê teen daai gees. Hier is die manier waarop jy dit oorkom. Hier is die manier waarop jy oorwin die kwaad met die goeie. Seën. Ten spyte van die feit dat jy te doen gaan kry met die feit dat jy vervloek word, dalk baie seer in jou opvoeding, net nie wêreld waarin ons leef. Ons reageer met 'n seën. Op daardie manier help het jou om die bewussyn van seën te versprei. En met daai bewussyn te bly leef. Nou, baie van ons is baie meer reaktief. En ons geneigtheid is dadelik om te beklein oor te gaan na iets toe en dit terug te veg. Groot uitnodiging. Kom ons reageer met 'n seën. En nou sê Jesus, dan sal jy 'n seën ontvang as jy dit doen. So is 'n groot wonderlike ding, wanneer jy saai, dan sal jy dit maai. Wanneer jy die goeie goed kan sien, sê, help om dit te bevorder, en sien jy hoekom dit uit na jou toe. So dit is die uitnodiging vir die jaar wat voor lê. Ontvang die seën. Lewe moet die seën, gee die seën. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie dat jy ons geseën het. Dankie dat jy ons nou seën in hierdie oomblik. Help ons om te kan sien, agter te kom, dit te kan ontvang. Help ons om te groei in hierdie bewussyn. En help ons om net soos Jesus, dan ander te seën. Ons vra dit om die naam se ontwil. Amen. Ons het die gebruik om elke jaar 'n seën uit te spreek. En hierdie jaar het ons gevra dat Trevor Hudson vir ons gebruiklike seën uitspreek. So ontvang die seën van die Here en gaan heen in vrede. Well, it's my deep privilege to be able to extend to you a blessing as we enter 2021. And what I've done very simply is I've taken a few phrases and sentences from Scripture and I've woven them together into a blessing. So wherever you may be right now, I want to invite you just to open your hands perhaps as an outward expression of your inner willingness to receive the blessing that I would want to speak into your life today. And I do this in the name of our Lord Jesus Christ. And so I want to bless you today. I want to bless you with a deep inner knowledge, a deep assurance of who you are. You are God's beloved. You are God's beloved daughter, God's beloved son. I want you to bless you with a deep knowledge that God lives in you, delights in you, that you may know today that over your life, God sings a song of joy. I want to bless you with a deep knowledge that you are God's image bearer, that you have been made in God's image, that you have been fearfully
and wonderfully made. That God has knitted you together uniquely in your mother's womb. I want to bless you with a deep knowledge that you are God's work of art, God's handiwork, created in Christ Jesus to do good deeds that God has designed for you to do. I want to bless you with a deep, deep knowledge, a deep assurance of God's faithful presence with you. That when you go through the waters, the Lord God is with you. That when you go through the rivers, you will not be overwhelmed. And that when you go through the fires, you will not be burnt. For the Lord your God is with you. I want to bless you with a deep knowledge of just how precious to God you are. That God knows you by name. God calls you by name. That all your sighing and groaning and longing and yearning is known to God. That the Spirit of God prays in you with groans too deep for words. Above all, I want to bless you with a deep, deep assurance, a deep knowledge that there is nothing, nothing, no circumstance, no situation, no pain, no grief, no loss that can ever separate you from God's love in Christ Jesus our Lord. And so I bless you in the name of Christ, that as you enter this year, you may know who you are.